Julle, hierdie is 'n noodvergadering. Die crowdfundingveldtog presteer nie goed nie. En ons het nie die befondsing gekry nie. Dit is verskriklik. So, wat is die situasie? Hoe ver is ons van die uitbetalingsdraaipunt? Dit is al 2 weke en ons het nog net 2 skenkers met klein bydra. My vriendin Cindy het gesê sy sal skenk. En ek kan sien baie van ons pelle like ons veldtog op sosiale media. Sy is een van ons skenkers. Likes is great, maar dis nie harde kontant nie. Ten minste het ons vroeg begin. Daar's nog tyd. Ek het 'n paar veldtogte gesien wat baie geld maak. Wat doen hulle anders as ons? Kom, ons sit en kyk saam na wat hulle aanbied. Lekker. Wow! Ek het hierdie op my Insta gesien. Hulle betaal definitief vir advertensieplasing. Hierdie een het amazing video en fotovoorsmake van die projek. Dis ook 'n goeie bemarkingsstrategie. Ons kan baie meer daarvan doen. Hierdie een adverteer hulle hele dorp en kultuur. Nie net hulle show nie. Mense lewer kommentaar. Hulle is gek oor die koneksie met die gemeenskap. Met my laaste crowdfunding veldtog was my vervaardiger die eerste persoon wat geld inbetaal het. Want hy het gesien, mense ondersteun suksesvolle veldtogte. As hulle sien, ander mense sit geld neer, sal hulle ook makliker gee. Jy is reg, my. Ek het by Godfrey geleer hoe belangrik dit is om in jou eie besigheid te belê. Ek het 'n bietjie geld weggesit van my ander shows en ek kan dit vir die veldtog gebruik as 'n produsent lening. Hierdie veldtog moet verder as my eie netwerk strek. Wat beteken, ons sal in bemarking moet belê. En ons moet selfs mense wat nie kan skenk nie, maar wel die veldtog like en wil ondersteun, vra om dit op hulle social networks te deel. En ons moet meer proaktief wees, julle? Ja, ons het beslis 'n groter gehoor nodig. Ons moet almal belê in die bemarking van die veldtog. Elkeen moet gebruik maak van hulle eie sosiale netwerke op al die platforms. Sjoe, ons het nie hiervoor begroot nie. Wel, dit maak so 'n groot deel uit van die bemarking en inhoud wat ons nodig het vir die show. Ons kan dit uit die bemarkingsbegroting haal. Maar dit beteken harde kontant wat ons nog nie het nie. Maar ons kan nog 'n paar vlooimarkte reël om geld in te samel en sommer terselfdertyd die veldtog te ondersteun. Aangesien die hele show oor ons gemeenskapsgeskiedenis gaan, moet ons plaaslike besighede vra om ons te ondersteun en die veldtog te deel met hulle kliënte en netwerke. Ons moet die biblioteek, die kerk en die skole ook vra om dit te adverteer. Ons moet dalk 'n stap verder gaan en kyk of die munisipaliteite en die toerisme sektor nie ook die veldtog sal ondersteun en adverteer nie. Ons kan hulle dan ook as vennote erken. Uitstekend. En ons raak hierdie bemarkingsveldtog nou werklik baas. Julle, die veldtog doen nou so goed dat ons definitief die tipping point gaan haal. Maar ons kan nie die hele bedrag kan insamel nie. Ek sal iemand moet nader vir 'n lening of voorskot. Maar ek voel goed daaroor, want ons het nou al hierdie bates waarmee ons kan onderhandel. Die geld van die crowdfunding veldtog, die ondersteuning van die gemeenskap en die munisipaliteit en 'n stunning bemarkingsstrategie. Het jy iemand spesifiek in gedagte? Jy weet, ons veldtog is regtig suksesvol. Men ons het nou 'n massiewe sosiale aanhang. 'N Party van daai besighede wat ons ondersteun, kan dalk gewillig wees om te belê. Selfs al is dit uit hulle bemarkingsbegroting, want ons het nou sosiale kapitaal. Dit is 'n pyk opbrengs op belegging. Ek het 'n belegger aan boord en ek het iemand gekry wat bereid is om dit wat ons nog kort kom te leen. Hulle was albei so beïndruk met ons vloeimark en die sosiale media veldtog. Die crowdfunding maatskappy sal meer geld uitbetaal oor die volgende 2 weke. So, ons sal definitief die sperdatum haal vir die teaterdeposito toe. Dis so exciting. En die sosiale media veldtog kan nou aanhou hardloop met al die harde werk wat ons daarvoor gedoen het. Ons het stunning inhoud. Mense sê alreeds hoe opgewonde hulle is oor die show. Ons sal goeie gehoor hê. Soveel van ons bemarking is reeds gedoen. Nou moet ons net in kontak bly met ons gehoor.
Dit was 'n briljante plan om van die begin af in die veldtog te belê en dit in lyn te bring met ons bemarkingsplan. Hallo Boele, ons het ongelukkig slegte nuus oor die fees.